Een van die dinge wat ek altyd mee groot geword het was, moenie God probeer beïndruk deur wat jy doen nie. Moenie dat dit wat jy doen so belangrik in jou oë word nie. Want dit kan nie eintlik God se saak oor jou verander of beïnvloed nie. Nou ek dink tog dat God se siening van ons word wel beïnvloed deur wat ons doen. Maar hier kom ons by 'n baie interessante opmerking van die Here Jesus oor dit wat hy gedoen het. Kom ons lees Johannes 10 vers 37 en 38. As ek nie die werke van my Vader doen nie, moet julle nie in my glo nie. Maar as ek wel doen en julle tog nie in my glo nie, moet julle ten minste aan die werke glo, sodat julle kan insien en weet dat die Vader in my en ek in die Vader is. Hier is 'n baie groot en belangrike uitspraak van die Here. Hy sê, hy doen wat die Vader van hom verwag om te doen. Nou ons moet dit glo. Ek meen, hoe weet ons wat alles verwag die Vader van Jesus om te doen? Ons sien hom en ons sien hom optree. Ons sien hy gee om vir mense. Hy staan stil by die ellendiges en hy spreek die belangrikes aan. En nou sê hy, as julle nie glo bloot omdat hy dit doen nie, glo ten minste in wat hy doen. En dis nogal 'n baie interessante opmerking van die Here, dat ons kan glo omdat hy sekere dinge doen en dat dit dan Jesus sal openbaar. Op die ou einde help dit nie ons is beïndruk deur groot dinge wat hy doen nie, en selfs klein dinge wat hy doen nie, wat hy vir ons doen en verander nie. Maar op die ou einde is dit tog belangrik dat ook hierdie dade van die Here ons moet lei na hom as ons Here. Ons moet by hom uitkom. Dis hy wat dit doen. En al begin ons dan deur te sien wat hy doen en te glo in wat hy doen, moet dit ons ook lei na hom wat dit gedoen het. Want dit bring die volle lewe na ons toe. Wat 'n kosbare voorreg. Kom ons doen dit en so verheerlik ons die Here en beteken ons iets vir die mense rondom ons en ons loop mooi.